Hier kan julle hierdie pragtige kudu loin sien wat weer eens gestop is onthou met knoffel, roosmaryn, swart peper en sout. En dan het hy lekker bacon wrapping oor en dan het hy lekker rooi wijn gemeng met bietjie suiker en water. Hy het die hele nag so gemarineer en oor hom het ons nou vandag 'n bietjie aardappels, 'n bietjie eie en bietjie wortels. En ons gaan hom in die oond sit omtrent so vir 'n uur en 15 minute en kyk hoe lyk hy. Wanneer hy gaar is, gaan ons vir julle wys, maar wat ek julle wel kan beloof, dat het asemrowend lekker gaan wees. Asse boys, nou kan julle sien hierdie kudu loin het mooi uit die oond uit gekom, so uur en 'n half. Die groente lyk lekker gaar, die bacon is lekker crispy, die stoom trek uit hom uit, julle kan die rooi wijn daar tussen sien. En ek gaan hom nou nog vir julle opdis en dan gaan ek vir julle wys hoe mooi lyk hy. Lekker boys, net kyk, die kudu loin is nou lekker gaar gemaak, was harde werk en ons het hom gister lekker gemarineer, vanmorgen in die oond gesit en ek wil graag vir julle die eindproduk wys. Lekker vleisies, lekker kosies, kom ons kyk na die eindproduk. Asse boys, daar sien julle, die kudu loin is prachtig gaar gemaak. Daar is 'n mielie, daar is lekker aardappels, daar is 'n rys, daar is bietjie groenigheid, daar is mooi kleur op die bord. Nou is dit net tyd vir lekker eet, ek sê bon appetit en natuurlik. San Giorgios Butchery, best prices, best service en die lekkerste vleis in die dorp.